Vader in die hemel, ons dankie vir die voorreg wat ons het om hier saam te vergader. Ons vra nou dat u Gees in ons midde sal verkeer en waar ons die woord oop gemaak, dat u hier sal wees om ons te onderrig. En dat is nie die stem van die mens sal hoor nie, Heer, maar dat is u stem vir ons elkeen persoonlik sal hoor. Baie dankie vir die voorreg wat ons het om in volle vryheid vandag hier te kan sit. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Vir ons skriftuurlesing vanoggend nooi ek u om saam met my te blaai na Psalm 81 toe en ons gaan vers 12 en 13 lees. Psalm 81 vers 12 en 13. Die Here sê hierso: Maar my volk het na my stem nie geluister nie. En Israel was vir my nie gewillig nie. Toe het ek hulle oorgegee aan die verhardheid van hul hart, dat hul in hul eie planne kon wandel. Tot sover. Amen. Vanoggend se boodskap is getitel Doen slegs my wil, Heer. En as ek dink aan die woorde van die lied wat praat van die pottebakker, die eerste skyfie is spesifiek so gekies om uit te beeld wat gebeur met ons erdekruik as ons dit nie in die pottebakker se hande laat nie. So dink, hou net hierdie prentjie in julle gedagtes. Goed, wie van julle het al ooit die taktiek probeer om vir die een ouer te vra, toestemming vir iets te vra, en as hulle nee sê, dan hardloop julle gou oor aan die ander ouer toe, in die hoop dat, ek sien, daar word vingers gewys daar, ek sal nie te diep daar kan toe kyk nie, maar in elk geval, nou, dit is altyd een probleem gewees in ons huis, want ons het ook hierdie mechanisme geïnkorporeer. En die probleem was, wanneer hulle al twee nee sê, dan het het gewoonlik een geneel en een gemor en een gekla afgegee, en baie, baie raar het hulle ingegee en gesê, wel, doen met jou ding, klaar gepraat met jou. Baie minder het gebeur, maar het wel gebeur. En maar die resultate was gewoonlik 'n gemors gewees. Nou ek onthou op een so geval wat het gebeur, is toe ek die wonderlike uitvindsel van die selfoon ontdek het. Ek was tiener en ek het net begin uitgaan met 'n meisie in die hoërskool en ek het hierdie taktiek gebruik om vir ma te kry, om ja te sê, toe ek sy kan bel. Maar nou, sy het nie gesê, want dit is nou al die 10de plus keer wat ek nou al op my foon is, met die selfde persoon, en dan hardop ek gaan om, gaan vir pa, en dan sê hy ja. Nou, dit het my ongelukkig net so 1 of 2 keer bel nog in die sak gebring, maar dan het hulle gepraat met mekaar, en dan achtergekom, ek is pal op die foon, en dan stop die storiekie sommer net daar. Nou, omdat ek nie wou luister na een van hulle nie, en my eie ding wou doen, het ek seker gemaakt, ek vat die foon wanneer ma hom nie gaan gebruik nie. En sonder hulle toestemming had ek gebel, en ek was verbaas gewees, want hulle het my so paar keer gevang, maar in plaas van my een vet loesing te gee, het hulle my net gewaarsku en vir my gesê, luister, jy is besig om 'n ontsaglike rekening op te bel, jy beter ophou. Maar soos ek sê, ek het gevoel, luister, ek het my sin gekry en my ding gedoen en alles, en ek was verbaas gewees dat hulle nie sterker aksie neem nie. Nou ja, toe MTN R600 se rekening aan die einde van daai maand stuur, nou dit was 14 jaar, 15 jaar omtrent gelede gewees, so dit is nie vandag se R600 nie, het ek uitgevind dat sulke dinge baie geld kos en ek het 'n duur les geleer. My pa het seker gemaak, ek kry 'n werk as 'n kelner en skoolvakansies en naweke was uit. Ek moes werk, en met die min geld wat ek hard verdien het, moes ek daai rekening afbetaal oor 'n tydperk wat gevoel het asof het jare gevat het. Maar dit was eintlik net maande. My ouers wou my hierdie leed spaar, maar ek wou niks weet nie. Ek wou my eie ding doen, en ek dank die Here vandag, in retrospek, dat ek hierdie les kon leer. Nou, ons verhouding met ons hemelse ouer is nie anders nie. Daar is kere wat God ook vir ons nee sê. Ons is opreg in wat ons van vra, en ons wandel volgens wat ons glo sy wil is vir ons lewens. Maar daar is iets wat ons wil hê ten alle koste.
En wanneer God vir ons sy wil dan bekend gemaak het in sy woord en vir ons gesê het, of omstandighede loop so saam dat ons kan duidelik sien wat God se wil is, of net plain logika, dan het ons soms die vermetelheid om daai bewyse alles op sy te skuif, en dan gaan ons dan nog na die Here toe en ons bid, ag Here asseblief, ek wil u wil ken en weet en doen en alles, en ons gaan nie ophou bid tot die Here ons geantwoord het soos wat ons graag wil gehoor word nie. Nou, die titel van vanoggend se boodskap, soos ek gesê het, is 'n omgekeerde weergawe van 'n lied wat ons almal baie goed ken. Dit is 'n lied wat ons dikwels sing, maar net so dikwels bedoel ons dit nie ten volle nie. Ons sing dit uit volle bors dalk uit, maar ons bedoel dit nie uit volle bors nie. Die lied "Doen slegs U wil, Heer," is 'n gebed dat God se wil in ons lewens plaasvind. Nou vandag gaan ons kyk na 'n belangrike les in die lewe van 'n profeet wat dit het gelyk asof hy uiterlik kon saam sing "Doen slegs U wil, Heer." Maar soos ons gaan sien, in sy hart het hy eintlik net gesing "Doen slegs my wil, Heer." Ons gaan sien hoe dat hebsig en ambisie hierdie profeet gedryf het om sy wil te doen ten alle koste en dit alles terwyl hy dit gedoen het onder 'n vaandel van groot godsaligheid, dat het wat lyk asof hy besig was om die Here se wil te vra en te doen. Hierdie enkele les het baie lering vir ons. Ek nooi julle om saam met my te blaai na Numeri 22 en 23 toe, soos van julle geraai, dit is die verhaal van Biljam. En ek gaan nou nie die hele twee hoofstukke saam julle ongelukkig kan lees vandag nie, ek wens soms daar was soveel tyd hiervoor om dit te kon doen, want dit is net, daar is net te veel om te deel in een preekbeurt. Goed, ek gaan net dit kortliks saamvat. Die Israelite het opgetrek, hulle het hulle self bevind in die grondgebied van 'n koning met die naam Balak. Toe hy hulle so sien en besef dat, luister, hierdie is die volk wat nou net 'n koning verslaan het, vir wie hy moes vlug, was hy gevul met vrees. En hy het ook besef dat geen weermag wat hy saam gaan kan stel, sal hierdie volk kan vernietig nie. So hy het homself toe verlaat op die bonatuurlike, en dis waar Biljam in die prentjie inkom. Biljam was eens 'n man van God gewees, maar hy het afvallig geword. Hy het homself oorgegee aan hebsig, en dit alles terwyl hy bely het, dat hy 'n knegt van God is. Nou, toe Biljam se manne by, toe Balak se manne by Biljam aankom, was hy bitterlik begeerig om saam met hulle te kan gaan, maar hy het eers net vir hulle gesê, luister, slaap net die aand oor hierso, dat ek net gaan hoor wat sê die Here. En is so hartseer, want hy moes God se wil geken het, hy is 'n profeet gewees, 'n man van God, en hy moes geweet het van die begin af, om hulle te sê, luister manne, staan vas, ek wil niks met hierdie saak te doen hê nie, God stryf hierdie volk, tot ziens. Maar hy het hierdie begeerte gehad vir meer. Biljam het hulle toe weggestuur, en Balak sien toe dit en alles en hy besluit te wag. Dalk is dit net sy manier om te sê, jy betaal my nie genoeg of wil my nie genoeg betaal of aanbied nie vir my dienste nie, so kom ek stuur 'n groter konvooi en manne wat 'n meer eerbare posisie beklee in my ryk. En hy doen dit toe en hulle kom al aan en dieselfde storie. Biljam sê weer, wag net so 'n bietjie, slaap net vanaand oor, dat ek net kan gaan bid en hoor wat sê die Here. En die Here sê toe vir hom, as hulle jou kom roep môre oggend, dan kan jy saamgaan. Maar natuurlik, die ongesproke reël is, as hulle jou nie kom roep nie, bly jy net waar jy is. Nou, die volgende oggend vroeg, is die manne op hulle kamele en is al weg, en hulle besluit, luister, hierdie profeet gaan net weer vir hulle sê, jammer, ek kom nie saam nie. Nou, toe Biljam die sand uit sy oor uitvee, hierdie spul bekyk, en sien hulle is weg, is hy vinnig op sy eseltjie agterna, en 3 maal het hy die volk gaan seën in plaas van om hulle te vloek, soos die koning gevra het. Balak vervies homself vir hierdie storie, en hy, want sê, hy jaag hom weg, en toe Biljam nou in sy eie dorpie weer aankom, toe kom hy met hierdie bose plan op van hoe om vir Israel in sonde in te lei, sodat God hulle vyand word, en hy hulle kan vervloek, en die koning hulle verower. Maar, hy was, soos ek sê, nie genees van sy hebsig en ambisie nie. En ons lees van sy einde, na hierdie bose plan toe nou geluk het,
lees ons van sy einde in Joshua 13 vers 22. Die Bybel sê dat Israel het hom vernietig, saam met daai nasie wat hulle teen oorlog gevoer het. Op die einde van die dag het Bileam met sy lewe geboet vir sy ongehoorsaamheid aan God se wil vir sy lewe. Nou, ek wil net kortliks met julle die name se betekenisse deel, want dit is verskriklik interessant en dit voeg net 'n nuwe dimensie aan hierdie storie en dit vir my voeg dit kleur by. Die naam Balak beteken om te verwoes of verwoestende. Nou, dit sê dat hy die seun van Sippor was. Nou, Sippor beteken 'n voël. So, ons kan sê dat Balak was die verwoestende voël gewees in hierdie verhaal. Maar dit sê dat hy bang was en toe vir Bileam geroep het. Nou, Bileam kom van 'n dorpie met die naam Petor of Petor, en dit beteken vertolker van drome. Nou, dit is baie interessant, want dit is onder andere wat Bileam gedoen het vir hy lewe, drome te vertolk. En die naam Bileam beteken verwoester van nasies of mense. Bileam was die seun van Beor. Nou, die naam Beor het 'n baie interessante betekenis. Beor beteken om iets aan te steek, te brand of te verteer met vuur vlamme. Nou, 'n moontlike negatiewe gebruik van hierdie werkwoord is in die aksie om te brand met woede of met intense emosie. Dit is nogals interessant om te let dat Bileam nogals gebrand het op twee maniere. Nommer 1, hy het gebrand van die begeerte van hebsug, hy wou hê. En nommer 2 is hy het gebrand van woede, terwyl hy daai donkie te lyf gegaan het, toe God in sy weg gestaan het. Nou, in Hebreëus kry jy dit soms raar, of nie soms nie, vir my op Helderberge dit gevoel, dikwels, dat daar Hebreëse woorde is, wat dis dieselfde woord, maar dit het dubbele betekenis. Nou, daar's 'n identiese werkwoord aan die woord Beor, sy pa se naam, en dit beteken dom of onnoosel, en dit deel hierdie gedagte van 'n kontras tussen die mens se vermoë om te kan verstaan en redeneer teenoor 'n diersin wat dit nie kan doen nie. Dit is baie veelzeggend, nee. Want dit is presies wat ons sien toe Bileam sy vermoë om te kan redeneer en verstaan prys gee en hierdie intense emosie van woede hom beetpak terwyl hy daai esel te lyf gaan. En dit is nou verder interessant om te sien hoe hy hierdie donkie geantwoord het toe sy van vra maar wat het ek gedoen om dit te verdien? Hy sê toe vir haar, jy is besig om die spot met my te dryf, en hy sê toe, as daar nou 'n swaard in my hand was, het ek jou sekerlik doodgemaak. Dit is baie interessant, want hier is die verwoester van nasies uit op 'n sending om 'n volk te gaan vernietig, maar hy het nie eers die mag oor sy eie esel se lewe nie. Baie ironies. So, Bileam was dan die verstandelose, verterende verwoester van nasies, wat gewoon het in vertolker van drome. Alles pas so mooi in by die verhaal. Nou, die les uit Bileam se lewe is baie belangrik. En dis regtig belangrik, want ek dink, as ons kyk na die feit dat dit tot in Openbaring genoem word, besef ek dat, weet jy wat, die Here het nie net daai verhaal in isolasie gehad nie. Dis iets wat tot sy moderne kerk ook nog weer gaan plaag. Nou, die ding is, sentraal tot Bileam se lewe is hierdie les, dat dit moontlik is vir ons om ons eie ding te doen onder 'n vaandel van godsdienstigheid. Ons kan verander kul, en dit lyk asof ons besig is met God se werk of met godsdienstige oefeninge, maar ons kan besig wees met ons eie ding. Die Here het al lank al vir ons gesê, gaan links, maar ons weier volstrek, want sy links is teenstrydig met ons begeerte om regs te wil gaan. Dit sou vir ons glad nie moeilik gewees het om ons plig te verstaan, as dit net in lyn was met wat ons wou doen. Met groot ywer en skynbare pligsgetrouheid bid ons vir meer lig, maar die Here laat hom nie bespot deur ons sotheid nie. As ons nie na sy stem luister en sy wil volg nie, soos ons nou gelees het in Psalm 81, gaan ons die punt bereik waar hy, soos met Bileam, ons dood eenvoudig oorgee aan die verhardheid van ons hart, om ons in ons eie planne te wandel.
Maar dit is dan wanneer die gevolge van ons aksies ons leermeesters word en vir hulle kan ons ongelukkig nie nee sê nie. In plaas daarvan dat ons wegskram van God se pligte wat vir ons duidelik gemaak word, moet ons eerder in nederigheid en afhanklikheid vir hom vra vir goddelike krag en wysheid om dit te kan volbring. Die vyand van ons siele is besig om te kyk na ons en ons stip dop te hou. Elke beweging wat ons maak, kyk hy en sien waar is ons besig om in ongehoorsaamheid te wandel sodat hy ons kan vernietig. Soos wat Balak gewag het, so wag die vyand vir ons om uit God se wil uit te gaan sodat hy ons op ons neer kan sak. Hy sien daardie selfsugtige gebede waar ons vir ander mense een ding bid terwyl ons dit duidelik gemaak het dat ons iets anders te begeer. Hy sien wanneer ons, soos Bileam, Peter met sonde, in plaas van om het te weerstaan, deur God se woord. Nou, ons mag dan denk dat God dit ook nie sien nie, maar kan ons dit regtig vir hom wegsteek, wanneer ons met dinge besig is wat ons nie moet nie? Sal ons dit van die vyand af wegsteek, wat wil seker maak dat ons die ewigheid uitmis, omdat ons God se nee vir ons in hierdie lewe geminag het? Ek was een keer by die tandarts gewees en terwyl ek so agter oor lê daar in die stoel en luister na die heerlike geklank van daardie boormasjien terwyl hy in my mond besig is, tref die gedagte my dat, weet jy wat, hoe weet hierdie tandarts om op te hou boor? Nou, ek het nog nooit in my lewe daarin gedink, maar as jy daarin dink, dan denk jy, weet jy wat, dis toch so sentraal tot elke besoek aan die tandemekaniek, is hy boor, wel, vir my boor hy. En ek dink to myself, maar hoe is dit dat hy, is al liggie wat aankom, en dan sien hy, ek luister ek nou op hy boor, dat ek is in die gesonde tand, ek vraag hom toe, en hy sê toe vir my, nee, is baie eenvoudiger as dit. Hy sê, die boorpunt wat ek het, is so geontwerp, dat dit kan net sagte tandmassa wegboor. Sodra dit in aanraking kom met gesonde tandmassa wat hard is, dan voel ek dit, dis soos om teen die deur vast te loop, jy kan nie deur gaan nie. En ek toch toe, dis baie eenvoudig, en is so prakties, want ek sal nou allerhande McGafters moes uitdink om dit te kon uitfigure. Nou, wanneer ons in aanraking kom met die waarheid in God se woord, is dit ook soos die tandartse boor. Die waarheid is spesiaal so aan mekaar gesit en ontwerp deur God, dat as dit in aanraking kom met sonde in ons lewe, dan boor dit net die slegte weg en het los die goeie. Wanneer God vir ons nee sê, wil hy net die slegte uit ons lewe uithaal en die goeie achterna laat. Ek was so ongeveer 10 jaar gelede by Kosisa Bantu gewees, dis net voordat ek in die Adventiste kerk gekom het. Ek het al daarna verwys, maar nog nie bietjie vertel daarvan en sovoorts. En ek wil net kortliks vertel, soos wat dit inpas by vanoggend se boodskap. Hulle is 'n Christelike sendingstasie, wat sendingwerk doen onder die minder bevoorregtes en die mense wat in die rural areas bly en so aan. Nou, hulle het ook sendingstasies in Duitsland, waar het meer gegoed is en sovoorts, maar hoofsakelik onder min bevoorregt is. Nou, wat gebeur is, ek weet nie of julle al daai water gesien het op die skuifie nie, in die winkels, hulle noem het Aqualei. Nou, dit kom van Kosisa Bantu af. Daar is, rechtsbo, is daar die fabriek, waar het gemaak word, en dan hier so onder is dan net so een fotoekie van hoe dit nou in die bottelleringmachine ingaan, of uitgaan uit die bottelleringmachine. Nou, die rede kom ek hierdie vertel is, omdat toe ek daar was en hierdie dinge gesien het, het ek besef dat, weet jy wat, hierdie mense is gehoorsaam aan God, hulle het nie al die lig wat ons het nie, maar hulle doen sy wil. En die Here het hulle geseën met honderde miljoene rande se fondse om sy werk te kan doen. Daai wateraanleg wat julle daar gesien het, so 5 jaar gelede, toe kry ek een oukie wat daar werk op 'n ander sendingstasie, en hy sê vir my, ja, dit is so wonderlik, ons het nou die dag het ons uitbreidingswerk gedoen in die fabriek, ons het 3 nuwe 500 kVA generators ingesit, daai tyd was het so ongeveer 500,000 aan stuk, ons het 5 nuwe bottelleringsmachine ingesit, daai tyd was het ook soos tussen 23 en 25 miljoen rand stuk, ons het die fabriek uitgebrei, hy is groter soos julle kan sien daar op die skuifie, rechtsbo, aan die linkerkant, links onder, dit is die nuwe gedeelte van die fabriek, hy sê hulle daai hele stuk uitgebou, hulle het 'n nuwe machine ingesit wat die bottels kan invoer in die hele fabriek in,
en hulle het 'n paar nuwe trokke gekoop en ek het net self sommer gedoen in my gedagtes en besef, "Haai, weet jy wat? Dis 'n aardige bedrag se besigheid wat hulle beklink het." En ek het net besef, "Maar weet jy wat? Die Here het hulle met daai fondse toevertrou, hulle is getrou." Die mense wat daar werk, daar is spesialiste, die CEO van Aqualac, weet want ek raak ek was op die sendingstasie. Hy werk vir 'n skamele R1000 'n maand toe. Hy is 'n sendeling eerste. En dan is hy die CEO van Aqualac. Hulle het 'n professor daar wat hulle college hardloop vir onderwys. Hy werk vir dieselfde salaris, sendeling eerste en dan is hy wie ook al hy is. En hierdie mense se gedagtes rondom om vir God te werk en om God se wil te doen en in sy besigheid te wees het 'n indruk op my gemaak want ek het besef, "Haai, weet jy wat? My begrip van hierdie goeders is alles bietjie verdraai." Ons sien altyd die blink en die nuwe, maar hierdie mense het met niks begin nie. En hulle het die Here se aangesig gesoek en hierdie woorde van doen slegs U wil, Heer, dit is wat hulle gebed was die heeltyd. Ek wil net kortliks ook vertel, hulle was eendag besig om in Roemenië sendingwerk te doen, en hulle vat toe 'n skeepsvrag, daai container, shipping container, hulle maak hom toe vol brode en smere en allerlei goeders wat hulle gaan gebruik vir die 7 dae wat hulle daar is, want hulle gaan nie na by die same winkels wees en het nie geld nie, so hulle maak voorbereiding, en die Duitsers wat hulle is, beplan hulle mooi, en sit alles mooi reg en alles, en hulle sê die eerste dag wat hulle daar is, en met die dienste begin, en dis dienste eerste, en dan ietsies om te eet na die tyd, amper soos die Adventiste kerk, en wat toe gebeur is, en dit is, en ek sê, as jy 'n Duitser wil onkant vang, dan sal die volgende seker nou maar die beste voorbeeld wees, hulle sê, hulle het oopgemaak, container oopgemaak, en die mense begin kos gee. En hulle sê, in die einde van die dag, was dit alles kon. Hulle hele week se voorraad, in een dag, klaar. Daar was meer mense, as wat hulle ooit gedroom het, daar te wees, en hulle het net besef, wel nou is hulle in een bietjie van een verleentheid. En hulle het net gegaan, die deure gesluit, en gebid en gesê, "Here, hier is ons. Ons is hier om U werk te doen. Voorsien in ons behoeftes." So ek sê, hulle deure gesluit, gaan slaap. Die volgende dag, toe hulle opstaan, en reg is om weer kos uit te deel, maak hulle containers deure oop, en hy lyk net soos die dag toe hulle hom gepak het. Vol kos, vol alles, net soos wat hy was. En hulle sê, dit het daai hele week aangegaan. Elke dag, dan maak hulle hom leeg. Dan bid hulle in die aand, en elke aand maak die Here hom vol. Hulle was ver van kos, hulle het niks geld gehad, in elk geval wat hulle saamgevat het nie, en die Here het in hulle behoeftes voorsien. Nou, ek het net vertel van Aqualay, hulle het Bonlay, wat een dairy is, waar hulle allerhande yoghurts en kaas en melkprodukte maak, en allerhande goeders om hulle self te onderhou. Hulle boer ook op 'n kontrak vir Woolworths, hierdie green and red and yellow peppers wat mens kry, en alles om hulle self te onderhou. So, die Here het vir hulle al die dinge voorsien om sy werk te kan doen. Nou, terwyl ek daar was, en so geluister het na die preke, was ek verbaas gewees oor die aantal vuur en swaal preke wat daar van vooraf gekom het. Nou, ek meen, hulle klomp predikante daar skroom nie om sonde by die naam te noem nie. En ek het agtergekom, dis omdat hulle nie hulle eie agenda het om te voer, dat hulle dit by die sonde by die naam kan noem nie. En net terloops, dis hoekom baie predikante ophou om die waarheid te praat en om sonde by die naam te noem, want hulle het hulle eie agenda om te voer. Ek wil verorden word so, of georden word so, ek moet nou stil bly, ek moet nie sê dat hierdie is verkeerd nie, so laat ek net praat en sê wat hulle wil hoor. Of as ek nou by die divisie wil gaan werk, dan kan ek nou nie hierdie pot te veel steur nie, want ek het die leer om te gaan klim, so ek moet nou mooi trap in my spoorkies. So, in elk geval, ek is so na die predikante geluister daar, en gedink, ja hoor, maar gaan hulle nie die gemeentelede verskroei met die vuur en vlam van die evangelie nie? En dis toe, dat ek 'n baie interessante les leer, wat vir my hierdie geantwoord het. Dis net as jy, soos Biliam, besig is om met sonde te lol in jou eie hart, dat die vlamme warm is.
Maar as jy deur God se genade sy geskenk van bekering en berou aanvaar het in geloof en daai sonde laat staan, kan jy in enige vierige boodskap sit met vrede in jou hart en selfs 'n glimlag op jou gesig. Soos Nebukadneser se vuur net die toue kon losbrand wat vir Sadrag, Mesag en Abednego gebonde gehou het, so is dit ook God se wil dat die vlamme van die evangelie net die toue van sonde wat ons bind losbrand, sodat ons kan vry wees. Philadelphia, julle tans besig met 'n bouprojek en ek wil julle regtig bemoedig met hierdie volgende stukkie wat ek wil deel, wat ek ook geleer het terwyl ek op Kwasisa was, en dit sluit aan presies by wat ons boodskap is vandag. Dis bemoedigend, maar daar's ook 'n verantwoordelikheid en bietjie selfondersoek wat nodig is om te doen. Daai hele sendingstasie, daai is net 'n foto gewees van Aquila en so, maar hier's nou 'n foto, ongelukkig was dit net wit en swart wat ek in die hande kon kry, want dit was bietjie lank terug toe hulle dit gedoen het. Die hele sendingstasie is gebou op hierdie grondbeginsel van doen slegs u wil, nie doen slegs my wil nie. So hulle is, alles wat hulle daar doen is net die Here se wil en geen ou wat sy eie agenda om te voer nie. Nou hierdie is foto's van die hoofauditorium wat hulle besig was om te gebou het, Tuka. Wat gebeur het is hulle het uit plek uit gehardloop. Hulle het nie 'n groot genoeg kerkie gehad om almal te kon saam hê nie. En hulle tente gehad, dit klink amper soos kampvergadering, hulle tente gehad, maar omdat hulle op die misgordel is daar, het die weer hulle konstant gepla. En hulle begin toe hierdie behoefte vir ontwikkel vir 'n groter gebou. En eendag kom 'n ingenieur wat begaafd is en alles, en sy vrou het 'n probleem gehad en die Here het haar lewe nuut gemaak. En uit dankbaarheid vra hy, wat is daar wat ek vir julle kan doen, wat ek vir die Here kan doen, net om dankie te sê vir wat hy vir my vrou gedoen het. Nou, die foto regs onder in die hoek is van meneer Stad. Hy is die ingenieur gewees, hy is bietjie uit die prentjie uit, maar hy het toe vir hulle 'n huis van aanbidding ontwerp, en hy het dit ontwerp sodat daar 5000 mense kan sit. Nou, om Erlo, wat die hoofsendeling is, was so bly gewees toe hy dit sien. Hy sê, kom ons maak dit sommer twee keer so groot. En meneer Stad sê, nee, dis reg, ek sal dit doen, en hy is daar aan die teken, en hy doen dit, herteken die hele ding. Hy was 'n struktuurele ingenieur of so iets. En in daai selfde tyd was daar 'n kleerlingman, meneer Kidd. Hy het vir 'n militêre maatskappy gewerk en hy het bevorderde sweiswerk gedoen. En hy het was ook toe gehelp met 'n dwelmprobleem gehad en die Here het sy lewe aangeraak. Kom hy ook en sê, wat is daar wat ek vir die Here kan doen om dankie te sê? Hulle sê toe vir hom van die bouprojek wat hulle gehad het, en in daai selfde tyd het Iskor ontslaag geraak van 'n klomp eister wat hulle gehad het, wat daar gelê het, en dis toe presies wat hulle nodig gehad het om die balke, die dakwerk van hierdie gebou te kon doen. Want soos julle kan sien, daar's nie 'n enkele pilaar in daai gebou wat die dak reg ophou nie, sodat jy in enige stoel kan sit en die sprekers kan sien. Dis nogals asemrowend geweest toe ek daar was om dit te gesien het. En meneer Kidd was toe daar onder die toesig van meneer Stad besig om te swys om al daai balke mekaar te werk. Hulle het nie genoeg geld gehad om huiskrane te huur nie, so hulle het planne gemaak, die Here het hulle gehelp en hulle daai, soos julle kan sien daar op die foto, die swart en wit. Ek dink die bouers in die gemeente sal dit geniet. Hulle het lyk vir my of hulle sommer met 'n scaffold en 'n, hulle het gesê dit is 'n suikermeule se huiskraan wat hulle gebruik het om die eisers op te lig. En so het hulle die ding aan mekaar gesit. En die Here het vir hulle die een ding na die ander ding voorsien. Die sement om die vloere te gegooi het, die konkrete mengtrokke om die fondasies te gooi, al die professionele dienste wat hulle nodig gehad het om seker te maak die gebou voldoen aan al die spesifikasies, al daai dinge het die Here vir hulle voorsien. Hoekom? Doen slegs u wil, Heer. Dit was hulle lesse gewees. Nou, baie hartseer, so 18 jaar gelede, so daai was in 1990 wat hulle toe die auditorium oopgemaak het, en soos ek sê, hy kan tussen 8 en 10.000 mense sit, maar ongelukkig so 8 jaar gelede het hy toe afgebrand. Daar was per ongeluk vuur wat iewers uitgebreek het, en toe is die middelste gedeelte van die gebou toe in duie gestort. Gelukkig het niemand seer gekry nie, maar toe begin die herbouingsprojek. En dit is iets wat vir my het so bietjie, ek weet nie te veel van bouwerk nie, maar ek kan net dink dat so iets lank moet vat, maar in elk geval,
Junie, 14 Junie 2008 brand hy af. En dit was pas naweek die volgende jaar, toe maak hulle hom weer oop. So minder as 'n jaar toe herbou hulle daai gebou. Nou hy het afgebrand. Hulle het daai eisters afgesny in die balke en hulle het hout gelamineerde houtbalke. Ek sal nou vir julle wys hoe groot daai balke is, want dit is bietjie moeilik om te sien op die groot prentjie. Maar hulle kry toe hierdie balke van Europa af, is iemand wat dit vir hulle gedoen het en gemaak het volgens hulle spesifikasies. En daai twee balke is, dis letterlik twee balke wat bo konnekteer en onder vasmaak. En dis dit, en dan het hulle nou die tussengangers wat al die balke reg ophou en die hele proses. Ek gaan nou nie in detail ingaan daar nie. Maar hierso is 'n foto van twee ouens wat ek ken besig om daar te werk, net om vir julle 'n idee te gee van hoe groot daai balke is. Dis massief. En hier is 'n foto van binnekant, hoe dit binne lyk. En dis nou natuurlik hierdie balke daarbo sien. En dis die verhoog en daar is skerm en die predikers al voor. En dan laasens, ek weet nie of hy mooi duidelik gaan wys nie, maar hier is 'n foto van die gebou in 'n mooi sonsak in die agtergrond toe hy klaar gebou is. Nou daar is sulke skylights bo wat deur 'n rekenaar beheer word om die temperatuur binne in die gebou reg te hou. Dit hy kyk hoe warm is dit binne en wat die wind doen buite en dat alreine goeders ondervloerse verhitting. Nou die hele plek is opgegradeer. En dit alles, soos ek sê, in minder as 'n jaar. Die Here is besig om die gehoorsaamheid van hierdie kinders van hom buitekant Adventisme te seën. Hy staan gereed om ons ook te seën, maar voordat dit kan doen, verwag hy volkome oorgawe aan sy wil. Die mense van KwaZulu-Natal is in eenheid met die Here en met mekaar. En dis daarom wat hy sy stort by van seën oor hulle kan laat stilhou. Wanneer ek so na ons arme Adventiste kerk kyk, dan sien ek nie regtig eenheid nie. Philadelphia, was julle as gemeente in eenheid toe julle besluit het op hierdie bouprojek? Was daar nie dalk onder julle 'n Spil Williams wat gemotiveer was deur hebsug of ambisie nie? Wie se wil is julle tans besig om uit te voer? Is God met julle of staan hy nie julle dalk in julle weg met 'n ontblote swaard in sy hand nie? Raak julle ook soos Williams smoorkwaad wanneer julle planne so skeef loop soos sy esel? Slaan en skel julle mekaar wanneer dinge moeilik raak? Ek doen 'n oproep om almal in hierdie gemeente om hierdie les van Biliam ter harte te neem. Hierdie vraag is soos die tandartse boor gemaak om die sleg weg te boor en die goeie agterna te laat. Dink bietjie hard en lank hieroor. Ondersoek jouself voor die Here. Kan die Here ons seën terwyl ons in ongehoorsaamheid aan hom wandel? Aan sy woord en aan die raad wat hy vir ons gegee het in die gees van profesie. Hoe kan ons verwag dat God ons met seën terwyl ons sy vloek verdien? Toe ek in die Kaap was, was daar 'n tyd wat ek ook soos Biliam my eie ding gedoen het. So ek praat nie hier van iets wat daar is nie. Ek praat van iets wat in my eie lewe gebeur het. En die Here het hierdie storie van Biliam gebruik om met my te praat en om te sê, weet jy wat Andries, daai dinge wat jy probeer doen het, is dalk nie sleg in itself nie. Maar dis nie my wil vir jou nie. Dis nie my wil vir jou vir 'n loopbaan nie. Dis nie my wil vir jou as 'n mens nie. Wat is u roeping? Waarin is u dalk ongehoorsaam aan God? Omdat u dalk ook die blink en die mooi sien en sit met hierdie begeertes en ambisie wat u dryf om dit te volg wat nie noodwendig God se wil is vir u lewe nie. Want ek nie SDA kerk is en gesien hoe dinge gedoen word hierso, kan ek dit nie help maar om te vergelyk met wat ek gesien het op KwaZulu-Natal nie. God is besig om hierdie kinders wat nog so baie onkunde wandel te seën omdat hulle daar waar die lig in hulle pad skyn volkome gehoorsaam is aan hom. Hulle is mense net soos ons, hulle maak ook foute. Hulle is ook sondaars gered deur God se genade, ja. Maar daar waar die lig in hulle pad skyn, is hulle reg om die tree te gee in geloof en in gehoorsaamheid. Hulle gebed en lewenswyse getuig dat hulle saam met die woorde van die lied sing, doen slegs u wil. Nou, ons moet onthou dat hulle is nie God se eindtyd kerk nie. So as God bereid is om vir hulle te seën met honderde miljoene rande se fondse om sy werk te doen, hoeveel te meer sal hy nie ons seën nie? Dink jy regtig dat hy nie seëninge het vir ons nie? Is sy skatkamer dan so klein dat
sy oop hand gaan dit leeg laat as ons by hom kom. As hy vir hulle so kan seën wat gebrek het aan so baie lig, hoeveel te meer nie ons wat roem daarop dat ons die eindtyd boodskap het nie. Persoonlik dink ek die Here is gereg om ons te seën met die keurigste seëninge uit die hemel uit. Die vraag is net agter, gaan ons hom vertrou en uit volle bors saam sing? Doen slegs U wil, Heer. Amen.